gevoelens gaan. Want dit is die plek van die Satan. En dit het my bygebly my lewe lank. Daar was 'n reël, 'n gelowige gaan nie bioskoop toe nie. En ek het dit oortree. En ek baie weer teruggedink aan daai dae. My neef hulle het nie probleem daarmee gehad nie, want hulle het gekyk na wat het ons gaan kyk? Wat is oor het gegaan in die fliek? Sonde lê nie in bakstene nie. Sonde lê in inhoud of in 'n hart. So, dit was maar net 'n klein anekdote om te wys dat 'n mens kan groot word in die kerk met voorstellings in jou kop wat dikwels niks anders is as menslike reëls wat aan jou opgelê word nie. Ek dink veral in ons kerke loop ons 'n groot gevaar om, laat ek dit maar so noem, wetties te lewe. En ek sal 'n rede gee hoe kom. Ons het vanoggend gesing Psalm 119 vers 1. Salig wie in hul opregtheid wandel in die Heer se wet. Salig die wat in hul wandel nie op onregspaaie gaan, maar wil wandel op die weë in God se wet vir hul gebaan. Wat se wet is dit? Hoekom sing ons dit? Ons het nou pas gehoor in die preek. Christus is die einde van die wet. Nou sing ons saam. Ons is salig as ons wandel in God se wet. Ons lees die wet. Hoekom lees ons dit? En wat beteken dit vir ons? So ons groei op in 'n klimaat waar daar 'n sterk Ou-testamentiese teenwoordigheid is van hoe God gewerk het vroeër daar met sy volk. Ons sing nog die psalms, pragtige psalms. Maar die psalms is vol van die Here se wette en instellings wat ons moet hou. En dit sing ons dan. Ons lees nog die wet. Daar is iets Ou-testamenties. En as jy verstaan, en dit is wat ek gaan probeer doen, dat ons 'n bietjie verstaan hoe ons daarmee moet omgaan, ook in die erediens, dan is dit prachtig. As jy dit nie verstaan nie, dan kan dit jou ook baie wetties maak. Nou, ek wil eers ietsie lees oor wetties. En, miskien kan jy net, ja Jan, gooi my net die eerste skyfie. Ek gebruik maar min of meer die raamwerk wat ek ook uitgestuur het vir julle. Gaan 'n bietjie praat oor die spraakverwarring, dis waaroor ons nou praat. There is probably no sin more tolerated or more widespread in the Christian world than legalism. Legalism is wetticisme. It may surprise you to hear it labeled as sin. Legalists are thought to be a bit overzealous or uptight, but they aren't usually thought of as sinning in the same sense as adulterers, thieves, liars, and the like. To the contrary, legalists seem to be concerned about holiness. Yet the Lord Jesus had more conflicts with the legalists of his day than any other group. It wasn't the adulterers, the robbers, and that sort who put Jesus on the cross. It was the legalists. Later, the Apostle Paul had the same experience. Ons het dit vanoggend gehoor. As the legalists dogged his steps, perverting the gospel of the grace of God. When you study the life of Christ, it is noteworthy how He deliberately did things to provoke the legalists. He could have healed people on any other day of the week, but he often did it on the Sabbath.
He could have been more discreet in violating the Pharisees' rules, but he did it openly. When a Pharisee invited Jesus to dinner, he could have gone along with their elaborate hand-washing custom, but he deliberately ignored it. When they questioned him about it, he could have been more polite, but he blasted them for their hypocrisy. And when a lawyer pointed out that Jesus had offended him as well, he didn't say, "Oh, sorry, I didn't mean to do that." He said, "Woe to you lawyers as well." Jesus confronted legalism as sin. And yet, many churches today are riddled with legalism, but the pastors are too nice to stand up to the legalists and say, "You're not going to do that in this church." The evangelical church today is plagued by niceness. Somehow, we've gotten the idea that to be like Jesus means always being nice, never offending anyone, never confronting anyone. But clearly, if we want to be like Jesus, we must confront sin. And legalism is sin. And accordingly, what is legalism? Some erroneously confuse it with an emphasis on obedience. Die skrywer sê hier, "So I have been accused of being legalistic because I preach that we must obey God." But every book of the Bible teaches that we must obey God. Being under grace does not mean that we are free to disobey God. Others say that legalism is when we set up any man-made rules. But there are many areas not specifically addressed in the Bible where we need some rules in order to function as a family or a church. Parents are not being legalistic when they set a curfew for their kids. Churches are not being legalistic when they follow certain procedures or practices. So what is legalism? Legalism is, and we've heard it this morning, legalism is an attempt to gain favor with God or to impress our fellow man by doing certain things or avoiding other things without regard to the condition of our hearts before God. Okay, that's a mouthful. I'll read it once more. What is legalism? Legalism is an attempt to gain favor with God or to impress our fellow man by doing certain things or avoiding other things without regard to the condition of our hearts before God. It's the root of legalism is the sin of pride, because the legalist thinks that he is able to commend himself to God by his own good deeds. Dit is ongeveer wat wetticisme is. Natuurlik praat ons nie meer in die kerk oor besnijdenis van mans nie. Want dit het ons natuurlik al lank al gelos. Dit verstaan ons ook allemaal. Maar daar is so baie maniere waarop ons vandag wetties kan wees. Ek noem 'n voorbeeld. Miskien twee. As jy as jong mens sê, "Goed, ek sal sonoggend kerk toe kom en ek kom nagmaal toe." Dis goed genoeg. Die keuse kom nie uit die hart nie. Die keuse word gemaak, as ek dit daarom doen, dan word ek okay beoordeel, dan doen ek genoeg. En dan is dit seker maar aanvaarbaar vir God ook. So jy dien in die eerste plek jou eie laksheid. In die tweede plek doen jy dit om ander mense te probeer beïndruk, van ek is toch wel kerkelijk actief. En jy doen het sonder hart. Jy probeer ook eindelijk vir God bedrieg met 'n
uiterlike styl waarin jy gaan lewe, waar jou hart nie in betrokke is nie. En jy sal dit doen, en jy sal kom sit hierso, en jy sal dink, ek is alright. Nou, dit is 'n vorm van wettisisme. Ons kan baie voorbeelde dink. Ons kan bijvoorbeeld dink oor sondagbesteding. Ons kan so maklik sondag vier, terwyl ons eintlik besig is om die Sabbat te vier. Ons het nog steeds reëls, asof die Here vir die sondag 'n klomp reëls gegee het. Hy het nie. Hy het vir die Sabbat. Vir Sabbat mag jy Sabbatsreis verreis. Jy mag nie werk nie en al die dinge. Ons vertaal dit sommer na die sondag, en dan mag jy op sondag ook nêrens gaan nie, nie reis nie, en jy mag op sondag nie werk nie, en jy kom nooit in 'n winkel nie, en al die dinge. So maak ons van 'n Sabbat 'n sondag, maar ons vergeet wat die bedoeling is van die sondag, dat ons 'n dag oopmaak om ons te verlustig in die Here, in sy werk, sy verlossingswerk, en dan vul ons dit met 'n klomp reëls. Dit mag wel, dit mag nie, en so. Is witties leef. Daar's mense wat daai ding. Hulle geloof staan of val met 'n beamer of not, nie 'n beamer nie, want sê hulle, die geloof is deur die woord, deur die gehoor. Dis ons wat die apostel gesê het. Die geloof is deur die gehoor, nie deur prentjies nie. Hy tog. Hulle verstaan nie wat dit beteken, die geloof is deur die gehoor. En dis irrelevant, of hy daar hang of nie, dis irrelevant. Maar ons maak reëls daarvan. As mense wat sê, ons sing nie gesange nie, want ons sing net wat self in die Bybel staan. Dis 'n paar skrifbruimings en psalms. Hoekom? Die Bybel sê dat ons mekaar moet opbou met geestelike liedere, psalms en sulke goed. Ons maak ons eie preke, predikante doen hulle eie gebede, nou mag ons nie iets sing wat inhoudelik dalk suiwer Christus verkondig nie. Waar kom dit vandaan? Dis onsin. In Galasiërs lees ons, ons is vry. Galasiërs 5. Julle kan dit maar self net nou lees. Ons kom het in die preke van Dominee Johan ook, hoor ons het aan mekaar, ons is bevry. Nou, sê Paulus, bly asseblief in daai vryheid. Moet jou nie weer laat verkneg en 'n slaaf gemaak word. Moenie met mekaar kibbel, sê hy op 'n plek. Moenie met mekaar kibbel oor die wet en oor al hierdie dinge. Ons is selfs so vry, dat ons eredienste mag inrig, soos ons dink dit goed is. Dat is nie reëls voor nie. Ons moet by onsself afvra, hoe hou ons eredienst? En natuurlik is daar dan elemente wat dit leer ons weer uit die Bybel, maar ons het die vryheid om dit in te rig tot opbou van die gemeente, tot die eer van God. Dat is baie mense in ons kerke wat nie die amen sing nie. Een gereformeerde sing nie die amen. En dan met die sing van die amen, dan staan hulle stil. Ek sing nie die amen nie. Waar kom dit vandaan? Hou jy jou mond tot Gods eer? Is dit wat in jou hart lewe? Of is jy net eie wys? My opinie sal ek by staan. Ek gaan dit nie sing, want ek was atee en ek is atee. En so kan ons mekaar allerlei goed opleg. Ok, net oor spraakverwarring. Die bekende Psalm 119 is 'n pragtige psalm. Die psalm besing die wet. Die wet is mooi, die wet is goed. God se insettinge, God se instellings, sy gebooie, sy verordeninge. Waaroor gaan dit? Dit gaan oor die lewe as Israeliet onder die wet. Die wet was gesien deur die Jode
as die groot geskenk, die Torah, die eerste 5 boeke was gesien deur die Jode as die groot geskenk van God aan hulle. Ander volke het dit nie gehad nie. En hulle het geroem in die wet. Hulle het gesing daaroor. Want dit is die bewys dat God ons Vader is en vir ons omgee. Dit het later natuurlik verander. Want in Jesus se tyd het die Jode gesê, ons is so 'n bietjie beter, want ons het die wet. En julle nie. En dus kom hy, die Here Jesus so verneinig heeltyd was. Hy sê, as ek kinders van Abraham soek, kan ek dit van klippe maak. Dis nie nodig dat julle beroem daarop, julle is kinders van Abraham. So dit is die wet, dis Psalm 119. So as ons Psalm 119 sing, wat ons ook vanoggend gedoen het, 2 verse dink ek, dan moet ons besef dat ons sing saam met die Israeliet van daardie tyd en dat het nie gaan omdat ons Godse instellings en wette en verordeninge en al die goed moet hou nie, maar dat ons saam sing met die Israeliet wat hom verlustig het, omdat God homself aan hulle bekend gestel het met al die wette en verordeninge en al die goed. En dit is mooi, dit is ryk, dit het hom bly gemaak. En so kan ons met daai oud-testamentiese inhoud, kan ons ook ons blydskap uitsing. Maar dit beteken nie dat ons dieselfde kultus moet gaan volg nie, dieselfde lewenstyl moet gaan volg nie. Dat ons moet gaan soek na reëls en soos wat dit in die Ou Testament was met die Jode. Dit beteken dit nie. Juist nie. So daai Psalm 119 is 'n loflied op die wet. En dan nie die 10 gebooie nie. Hulle kan dit maar gaan lees op die totale wet soos die boeke van Moses. En as jy daar volgens leef, is jy gelukkig. Dan maak jy die Here bly. Matteus 5 sal julle onthou, daar kom ons by die bergrede. Praat die Here Jesus. En dan vat die Here Jesus dieselfde 10 gebooie, want ek moet net bysê, deel van die boeke van Moses was ook die 10 gebooie. Dit was eintlik die wet van die koninkryk wat op kliptafels uitgekap is. Nou, die Here Jesus gaan in Matteus 5, en dan vat hy die gebooie, en dan laat hy eindelijk sien wat is die werklike diepte en bedoeling van daai gebod. Hy sê, daar is gesê, jy mag nie doodslaan, maar ek sê vir julle, jy moet selfs jou vyand lief hê. Daar is gesê, jy mag nie ensovoort, en elke keer sê, maar ek sê vir julle, is baie dieper as dit. Uiteindelik, en dan kom hy later tot die uitspraak, maar die wet gaan eindelijk oor liefde tot God en liefde tot die naaste. Dit laat hy dan sien. En die fariseers en die jode het die hart uit die wet gehaal. Hulle doen die uiterlijke vorm, ja, hulle het nie hulle naaste doodgeslaan. Maar hulle het nie werkelijk verstaan dat het ook beteken dat jy jou naaste moet lief, hulle het hulle self lief gehad. Die Here Jesus sê dan op baie plekke, hou nou my gebooie. So wat is my gebooie nou? Dit is eintlik sy onderwysing, sy onderrig. So jy gaan nie net meer die 10 gebooie vat, sê maar, en dit probeer uiterlik gehoorsaam nie, doen nie te steel nie, nie te lieg nie, maar jy hou sy gebooie, jy gaan dink oor wat hy gesê het van elkeen van daai gebooie. Dis nie genoeg dat jy nie lieg nie. Wat God eindelijk van jou vra is, dien die waarheid. Praat die waarheid. Hoekom? Omdat jy jou broer lief het. En as jy lieg, dan doe jy hom skade aan. Jy mag nie steel nie. Dit is makkelijk om te sê, maar ek steel mos nie. Nee, maar
Daar is meer by betrokke as net jy mag nie iets vat van jou naaste. Wat dan baie oulik is, jy moet maar gaan kyk, die katekismus verklaar al die gebooie, as jy dit behandel, agterin, onder die dankbaarheid, volgens die bergrede. Die struktuur is die bergrede. As daar 'n gebod is, dan sê die katekismus, dit verbied dit, jy sal nie doodslaan nie, dit verbied dit, maar sê die katekismus dan, dit gebied, dis eintlik wat van ons gevra word. So die fokus skuif van die wet waarmee Israel groot geword het, begin die fokus skuif na die onderrig van die Here Jesus. Johannes 14, kom ons kyk gou na Johannes 14. Johannes 14 vers 15. Hier sien die mense op daai pragtige koppeling al tussen liefde, gehoorsaamheid en gebooie. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. Dis weer iets anders dus as wat ons sing in Psalm 119. Waar ons nog die ou testamentiese vorm sing. Hier begin die fokus al op Christus val. Nommer 1, wat is liefde? Liefde is gehoorsaamheid in 'n sekere sin. Gehoorsaam doen wat ek vir julle voorgehou het, geleer het om te doen. Navolging. Dis al 'n besonderse teks. Kom ons gaan nou Romeine 7. Vers 6 en 7. Nou klink het asof Paulus 'n heel ander storie het. Maar nou is ons ontslaaf van die wet waardeur ons gebonde was. Aangesien ons dit afgesterf het, sodat ons dien in die nuwigheid van die gees en nie in die oudheid van die letter nie. Wat sal ons dan sê? Is die wet sonde? Nee, stellig nie. Inteendeel, ek sou die sonde nie anders as deur die wet geken het nie, want ek sou ook die begeerlikheid nie geken het nie. As jy weet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. So wat ons hier sien is dat die wet, Paulus wys daarop dus dat die wet ook sonde besef in die hand werk. Hy sê as niks verbied was nie, was niks verkeerd nie, kon jy ook alles doen. En nie, jy het geen besef dat jy iets nie moet doen. So die wet het dinge konkreet aangewys as sonde. En op 'n ander plek in Galasië sê hy dat die wet was die tugmeester na Christus toe. Israel moes onder daai bedeling van die wet lewe sodat hulle eintlik opgepas is tot Christus kom. En hier sê hy dan, maar nou is ons ontslae daarvan, want Christus het gekom. Daar is nog twee tekste wat julle maar self kan lees in Galasiërs. Kan Galasiërs 3 lees, Galasiërs 5 lees. En 1 Johannes, waar het ook gaan oor die gebooie van Christus. So, wat ek net wil noem is dat, nommer 1, ons lewe in die nuwe verbond, ons moet nie net is gelyk aantekens trek tussen die ou verbond en die nuwe verbond. Ons moet verstaan as ons sing en luister na die wet, waaroor dit gaan, en dan volgende, ons moet ook besef dat
Christus die wet vervul het. Reg in Matteus 5 sê die Here Jesus: Ek het nie gekom om die wet te ontbind nie. Ek het gekom om die wet te vervul. Eindelijk, Johan het het 'n slag gesê een paar weke gelede, die wet is profesie. Die hele Ou Testament is profesie. Dit wys heen na Christus wat gaan kom. Daar moet iemand kom, want jy kan nie aanhou bloed laat vloei, offer. Die mense daai tyd het ook geweet, daai dooie diere gaan my nie red nie. Hulle het waarskynlik besef, dit is simbole. Dit wys, daar moet bloed vloei. Hulle het nie presies geweet hoe die Here dit gaan uiteindelik tot vervulling bring, maar ons weet, hy het toe sy eie seun gegee. Sy bloed het vir oulaas gevloei. En dan is daai hele vergewing en offerdiens en priesters, dis verby, dis klaar. Ons lees in Hebreërs dat ons het nou enigste hoë priester, daar is nie meer priesters nodig nie. Alles verby. Was het sleg? Nee, sê Paulus, dit was glad nie sleg. En in Romeine 10, denk ek, word die gebooie nog steeds genoem. Die 10 gebooie het nie verval nie. Het sou toch belaglik wees. Nou mag jy wel iemand doodslaan, of sy geld steel. Dit is nie hoe God is nie. Die 10 gebooie laat eindelijk sien wie God is. Dit is nie verby nie. Maar al die rituele wat heen gewys het na Christus, die skaduwagtige kant, dit alles is vervul met sy koms. Dit is nie meer nodig nie. Hy het volmaak alles vervul. Hy was ook volmaak gehoorsaam. So dit is, en jy kan baie nou sê, maar dit is min of meer wat die vervulling deur Christus beteken. Ek wil vir julle vra, veroordeel die wet ons nog? Een bykie harde praat, Albert, of opstaan miskien, dat hulle jou kan. Nee. So die wet vervul het ons nie, wat is vry in Christus. Die wet het ons sonde beset en ons Christus nie. Toch sing ons dan dikwels, Psalm 6, wil my jou hier nie straf nie. Hoe kom doen ons dit dan? Iemand anders? Albert, dink nog. Ja, Arinus? Nog iemand? Ja.
Toch sê Paulus, dink ek, op 'n plek, die wet is daar vir die ongelowiges. Nie vir kinders van God meer. Ek dink hy sê die wet. Maar ek dink wat dit beteken, dat die wet, sê Paulus ook op 'n plek, die wet kan net veroordeel en doodmaak. Want die wet sê, as jy jou nie hieraan hou nie, volmaak, dan is jy geoordeel. Dis hoekom hy sê die wet het net kom doodmaak, maar nie red nie. Maar nou vir ons, die veroordeling van die wet, het op Christus neergekom. So, ons word nie meer veroordeel as ons in Christus is, want hy het die oordeel van die wet ook gedra. So ons hoef ook nie meer bang te wees vir die wet nie. Dis hoekom ook dat, dis omdat die wet, of dis hoekom die wet in die katechismus onder die dankbaarheid geplaas word. Ons noem het soms reëls vir ons dankbaarheid, dat ons sal weet hoe om te lewe. Moet ons dus nog die wet onderhou, Renus? Ek dink wat ons moet verstaan is dat ons behoort nou as Christene van die nuwe verbond, ons kan na die wet luister en die wet is goed, sê Paulus, maar ons moet luister na hoe die Here Jesus dit uitgelê het, wat het in diepste orgaan, die liefde, en nie net na die gebod nie. Dit is eintlik wat ek nou wil sê. En daar is baie meer as dit. As ons kyk in Romeine 12. Wat gebeur dit in Romeine? Paulus het eintlik verduidelik. Die wet is mee weggedoen. Ons is nie meer onder die wet nie. En hy het gepraat oor die Jode en die Joodse volk en die toekoms van Israel en al die dinge. En as hy dan klaar is met daai hele betoog, dan sê Paulus, oké, okay, hy besef natuurlijk, as die wet nie meer bepaal, al die verordeninge van die Ou Testament, hoe ons moet lewe, wat ons moet doen, hoe dan nou? Hoe moet ons dan gaan lewe? Ons is nou Christene, ons is nie meer Jode nie. En dan sê Paulus hier, Romeine 12, oké, okay, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jul liggame stel as 'n lewendige, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is jul redelike godsdienst. Hy word nie aan die wêreld gelykvormig nie, maar word veranderd deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Dis hoe ons as Christene vandag moet gaan lewe. Ons moet gaan beproef wat is die volmaakte wil van God. En dit beteken nie, ja, ons hou by die 10 gebooie. Dit is 'n klein, maar belangrik, onderdeel van wat God van ons vra. Dit is die wet van sy koninkryk. Kan julle dink aan ander plek in die Bybel, waar mens gaan bepaal wat die wil van God is? Dit is die heel belangrikste. Christus het gekom, staan daar in een van die evangelies,
en ek teus om die Vader te exegetiseer. Christus het gekom om te verduidelik wie is God, om dit vir mense uit te lê. En hy het dit gedoen met gelykenisse, hy het dit gedoen met verhale, hy het onderrig gegee. So as ons nou moet gaan lewe as Christene, nie volgens 'n klomp reëls nie, maar volgens die wil van God, dan begin ons, en dit lees ons ook in die laaste tekst wat ek daar het, 1 Johannes 2, dan begin ons deur die gebooie van Christus, alles wat Christus ons geleer het, om daaroor na te dink. Die bergpredikasie, wat is het, Markus 15, oor alles, oor die wingerdstok, hoe al die dinge werk, die armes, die hongeriges, hoe gaan jy met hulle om, hoe gaan jy met jou broer of jou suster om, hoe wys jy om tereg? Dis die heel belangrikste, dus kom ek hier gevra, reëls of navolging? Nee, ons gaan ons lewe nie met reëls nie. Dan mag reëls wees in die kerk, vir die goeie orde, ons het selfs 'n kerkorde, onderlinge afsprake, wat die kerklike lewe help, laat draai op 'n goeie manier, ons het dit, maar ons gaan nie lewe volgens reëls nie. Ons gaan lewe volgens die onderrig van Here Jesus. Maar, noem 'n ander boek uit die Bybel. Nee, 'n ander boek waar ons ook God se wil kan uit aflei. Ek kan dink aan Spreuke. Elke spreuk het waarheid en wysheid. Christus het al daar gepraat. Wysheidsliteratuur. Jy kan dink aan al die apostoliese briewe. Paulus het aan die einde van elke brief, en Jakobus en Petrus, aan die einde van elke brief is daar 'n klomp, hoe stel mense dit sê, nie verordeninge nie, maar bepalings, riglyne, riglyne wat hulle gee, en sê luister, gaan lewe nou heilig. Wees nou gasvry. Moet nou nie meer sondig nie, maar dien die gees, wees vervuld met die gees, lewe vanuit die gees. Hy skryf God se wil, sy gebooie in ons hart. Dit is ontsettend, die hele Bybel is vol van God se wil. Ons moet dit net gaan lees en het oordink. Ons moet asseblief nie dink dat God se wil en gehoorsaamheid alleen maar te maak het met gebooie. Die hele Bybel is vol daarvan. Ok, ek is amper klaar. So, die 10 gebooie, die plek van die 10 gebooie in ons eredienst, is dit by ons op die regte plek? Stap in die kerk in, jy sing, jy bid, boef, jy mag jy dit nie, mag jy daar nie, mag jy sussie nie. Is dit nie een baie mooier plek? Aan die einde van die diens, nadat jy die evangelie gehoor het, kan ek die tweede skuifie geokker. Dominee Luiten het dit een slag so vertaal. Noem het een nieuw testamentiese vertaling. Ek is die Here, ek sluit my verbond met jou. Ek het jou in Christus verlos. Ek wil hê dat jy in vryheid met my omgaan. My alleen sal jy lief hê, vertrou en gehoorsaam. Van niks of niemand in die wêreld sal jou afgod maak nie. Jy sal van my geen eie voorstelling maak nie. In Jesus Christus het ek laat sien wie ek is. Sien vir my in hom en getuig van hom.
Dra my naam dankbaar en vol vertroue. Vir die vier ene. Vier die dag van Jesus se opstanding as die dag van verlossing en blydskap. Leef elke dag van die week vanuit die Sondag. 6. Jy sal jou naaste laat deel in my liefde. Ook hy is deur my geskape. Dit is, noem het maar, een nieuw testamentiese weergawe van die 10 gebooie, waarmee jy dan die week kan gaan lewe. So, persoonlik is ek voorstander daarvan dat jy na die preek die wet lees, maar dat het dan ook in een nieuw testamentiese lig. Eindelijk baie mooi soos die katechismus dit dan uitleng. Die Heere verbied nie net nie, maar hy vraag ook dinge van ons. En dan, nog een uiteindelike vraag, en dit het ook baie te doen met die preken van Dominee Johan. As dit nou Christus alleen is, wat mag ons mekaar dan nog oplei? Mag ons mekaar hou aan dinge en sê maar, as jy van jy die kerk hoort, dan moet jy so maar. Of dit kan jy nie, dit mag jy nie doen nie. Is daar plek vir sulke goed? Ons het so baie ongeskrewe reëls, wat deel is van ons gemeente. Jy doen dit eintlik outomaties. As een mens dit alles oordink en verstaan, dan besef jy, jy mag mekaar niks verder opleg nie. Paulus, hulle is Jerusalem toe. Daar het hulle gestry oor die besnijdenis. En dan skryf hy, hulle het een groot debat daaroor gehad, en dan skryf hy, hulle het saamgegaan met hom, hy hoef die heiden en die heidenmans wat tot geloof gekom het, hoef hy nie te besny. En hulle het hom verder niks opgeneem. Nie pak met, dit moet hulle alles doen, nie, Christus volg. Daar is nie, dis nie Christus plus nie, daar is die plusse nie. Jakob? Wil iemand daarop reageer? Ja, terug is nie vir iemand die rotang inleen nie. Terug is een saak van liefde. Ek dink Jakobus sê, ruk iemand uit die vuur uit. As iemand verkeerd gaan. Soms word iemand net gered. Dit is een saak van absolute liefde. Optree tot iemand se behoud. En die rede hoekom dan jy dan sê, intussen kan jy nie die nagmaal gebruik nie, is so dat iemand gaan sit en dink, my optrede het gevolge. Ek kan nie saam met die Here die fees van sy verlossing vier, as ek vir myself dit nie wil aanvaar nie, en in sonde bly lewe, dan moet 'n gemis kom, 'n besef, dis iets ergs wat oor my kom. Dit is ook daar om
iemand aan die ding te sit en tot bekering te bring. Maar dit is nie straf nie. Dis liefdevol red. Iemand probeer terugbring en sê, bekeer jou, asseblief tog. Dis hoekom het ook dikwels so 'n lang proses is. Dit gaan nie op boef, reg as jy. Dis 'n lang proses. Baie besoeke, baie praat, baie bid. En eers klein kring, groter, en dan uiteindelik moet jy vir die gemeente sê, die of daardie persoon gaan nou moet afgesny word van die gemeente. Dis soos 'n dooie tak. Nog enig iemand oor enig iets? Ons sal dit nou lees, dan kan ons daarmee afsluit. Ek wil twee opmerkings maak. Nommer 1, Paulus sê dat die vryheid nooit mag lei tot ongebondenheid. En die tweede opmerking wat ek sou wil maak is, die vryheid gaan nooit ten koste van jou naaste. Want dan maak jy van jou vryheid 'n afgod. Nog iets, voor ons Romeine 14 dan lees? Wat die gedeelte sou jy wou lees? Vanaf vers 13. Oké. 1 tot? En neem hom aan wat swak is in die geloof, nie om oor sy gevoelens te oordeel. Kijk onmiddellik. Word daar oor die ander gepraat. Dis ek kom ek sê, jou vryheid sal nooit jou naaste skade aandoen. Ons het vanoggend ook gehoor, het gaan oor ons relasie met God en die naaste, nie oor my vryheid. Die een glo dat een mens alles mag eet, maar hy wat swak is, eet groente. Hy wat eet, moet hom wat nie eet nie verag nie. En hy wat nie eet, moet hom wat eet nie oordeel nie, want God het hom aangeneem. Sien, precies dit. Wat jy dink oor wat jy wel of nie mag eet, mag nooit wees tot versoeking van jou naaste. Want as jy swak is, dan word jy daardoor versoek. Dit pla jou, jy gaan in die nacht wakker lê. Want die broer van my, hy doen dinge wat ek 'n moeite mee het en maar die broer moet besef, maar ek bring iemand anders sy gewete nou in gedrang, dan moet ek het liever los. Maar het gaan om die ander, het gaan nie om myself. Wie is jy wat die huisknecht van een ander oordeel? Hy staan of val met betrekking tot sy eie heer, maar hy sal staande bly, want God is machtig om hom staande te hou. Die een dag bo die ander, die ander ag al die dae gelyk. Laat elkeen in sy gemoed ten volle, in sy eie gemoed ten volle oortuig wees. Hy wat die dag waarneem, neem dit waar tot eer van die Here. En hy wat die dag nie waarneem nie, ek dink dit verwys nou na een of ander Joodse feestdag, vermoed ek. Hy wat die dag nie waarneem nie, neem dit nie waar nie tot eer van die Here. En wie eet, eet tot eer van die Here, want hy dank God. En wie nie eet nie, eet nie tot eer van die Here, en hy dank God. Want niemand van ons leef vir homself nie, en niemand sterf vir homself nie. Want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here.
Want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer lewend geword, om oor dode sowel as lewende te heers. Maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word. Want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. So sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Laat ons mekaar nie meer oordeel nie, maar besluit dit liever om nie die broeder 'n hindernis of struikelblok in die weg te lê. Ek weet en is oortuig in die Here Jesus, dat niks op sigself onrein is nie, maar hy wat reken dat iets onrein is, vir hom is dit onrein. Maar as jou broeder deur voedsel gegrief word, dan wandel jy nie meer volgens die liefde nie. Moenie deur jou voedsel hom te gronde rig vir wie Christus gesterf het nie. Laat dan van die goeie wat aan julle behoort nie kwaad gespreek word nie. Want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Want hy wat Christus hier indien is aan God welgevallig en by die mense geag. Laat ons dan najaag wat tot vrede en onderlinge stichting dien. Ek wees hoe prachtige opmerking. As ons moet gaan beproef wat vir God aangenaam is en daar volgens gaan lewe, kyk die mooi opwekking. Laat ons dan najaag wat tot vrede en onderlinge opbou dien. Moenie ter wille van voedsel die werk van God afbreek nie. Alles is wel rein, maar dit is verkeerd vir 'n mens om te eet as dit tot aanstoot is. Dit is goed om geen vleis te eet of wyn te drink of iets te doen waardoor jou broeder aanstoot neem of struikel of waarin hy swak is nie. Het jy geloof? Behou dit vir jouself voor die aangesig van God. Gelukkig is hy wat homself nie oordeel en wat hy vir geoorloof ag nie. Maar as hy twyfel as hy eet, is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie. En alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. Oké. Dis wat ek wou sê, baie dankie.